Goeiedag Oosdoppers. Julle gaan met my saamstem, dis nie lekker om ingeperk te wees nie. En nou gaan het nog langer duur. Jy mag nie oral gaan waar jy wil nie. Jy mag nie kuier met wie jy graag wil nie. Jy mag nie doen wat jy graag wil nie. Jou hele wêreld is toegesluit. Fokus is op waarmee is jy besig. En nou kom die sorge van die lewe en vra ook die vraag, gaan ons het maak? En hierdie tyd van inperking, hoe gaan dit die ekonomie raak? Hoe gaan ons teen die einde van die jaar in Suid-Afrika lyk? Dit maak een mens bekommerd. En nie net bekommerd nie, dit maak een mens besorgd. Besorgd beteken, dat is dinge waaroor ons geen beheer het nie. En ons weet nie of dit gaan uitwerk nie. Het maak een mens beangs. En weet jy, dit skep een gevoel wat ook onder kerkmense dan besig is om hulle gemoed negatief te beïnvloed. Een negatieve depressiviteit. Een moedeloosheid. En dis nie hoe die Here wil hê ons moet lewe nie. As het kom by die sorge van die lewe, het hy vir ons 'n baie duidelike boodskap gegee in sy woord. Dink aan die gedeelte in Matteus 6, waar die opskrif is die sorge van die lewe, en nadat Jesus 'n klomp dinge gesê en geleer het, dan sê hy, daarom sê ek vir julle, moenie bekommerd wees nie. En as hy sê, moenie bekommerd wees nie, dan vat hy hulle eers na die natuur toe, en hy sê, kyk na die voëls, en kyk na die blomme. En dan bring hy 'n baie belangrike perspektief, hy sê, julle hemelse Vader, sorg vir hulle. Maar dis nie waar hy wil ophou nie. Hy gaan selfs verder, en hy sê, dis hoekom ek vir julle sê, julle moenie bekommerd wees nie, want julle hemelse Vader weet wat julle nodig het. En ek wil hê, jy moet duidelik sien, waar jy in hierdie skrifgedeelte ons vat. Dit vat ons weg van die beperkinge, van die sorge van die lewe, asof dinge in ons eie hande is, dan sal ons dit in elk geval nie kan maak nie. En hy wys vir ons op, 'n hemelse Vader, wat in sy almag besig is om selfs die voëls en die natuur te onderhou en te versorg, en hy weet wat ons nodig het, hy sal vir ons sorg. En dan kom hy met die baie belangrike saak, nie bekommernis nie, nie beangstheid, nie besorgdheid nie, maar beywer. Beywer julle. Ons is so gewoond om ons tyd te verspil op die sorge van die lewe en bekommernis. Hy sê nee, gebruik daar die energie. En dis wat God deur sy gees in ons lewe wil werk. Gebruik daar die energie om jou te beywer. Allereers, daar moet 'n prioriteit daar rondom wees vir die koninkryk van God. Nou waaroor gaan dit? Daar's so baie wat ons kan sê oor die koninkryk van God. Onthou jy toe Johannes die Doper die koms van Jesus Christus aankondig, dan sê hy die koninkryk het naby gekom. Uiteindelik na Jesus se opstanding, as hy aan die disippels verskyn, dan sê hy, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde, en ek is met julle. Dis die koninkryk, die koningskap, wat God in Jesus Christus weer in hierdie wêreld hervestig het, en deur sy gees nou in mense se harte wil inbring, sodat hulle nie bekommerd en beangs en besorg fokus op die sorge van die lewe nie, maar hulle sal beywer, 'n prioriteit daaraan sal verleen, om te fokus op waarmee is God besig, in sy onbeperktheid en almag. Die fokus nie op my beperkinge en my onmag nie, maar God se onbeperktheid en sy almag. Waarmee is hy besig en hoe is ek hierby ingeskakel en ingesluit? Want dis waarvoor ek my moet beywer om dit te verstaan. En beywer teken, jy moet 'n bietjie moeite doen. Dit moet 'n saak wees wat tyd en aandag en fokus
van jou in beslag neem. Beijver julle allereerst vir die koninkryk van God. Is waarom Jesus ons ook geleer bid het, behalwe laat u naam geheilig word, en het gaan nie oor ons of ons naam nie, maar oor Godse naam, en dan sê hy ook, laat u koninkryk kom, en gaan kyk wat sê die katechismus vir ons daar oor. Dis heel eerste, regeer my so deur die woord en gees, dat ek myself hoe langer hoe meer aan u onderwerp. Fokus op waarmee is God besig, verseker in die wêreld daar buite, op hierdie oomblik, maar waarmee is hy op hierdie oomblik besig in my eie lewe, en hoe is ek ingeskakel en betrokke by die koninkryk wat besig is om te ontvou, hier waar ek myself nou bevind. In sondagse preek het oom Piet dit baie duidelik gesê, die koninkryk is nie ek en my beperkinge nie, maar dit is hoe God in sy groot genade en almag en versorging grense deurbreek. En weet jy, waar is die eerste grens? In ons eie hart en lewens. Dat ons sal besef, het gaan nie oor ons nie, het gaan oor hom. En hy gee vir ons die krag van die Heilige Gees om deel te wees van dit waarmee hy besig is in hierdie wêreld op hierdie oomblik. Dit kan nie ingeperk word nie, inteendeel. Ek moet my beijver om die grens te deurbreek van bekommernis en besorgdheid, sodat die Gees my deel kan maak van 'n beijver vir die koninkryk en vir die wil van die Here. Here, wat wil U hê, moet ek op fokus in hierdie tyd. En al die ander dinge, al die ander dinge wat ons dan nou bekommerd maak oor, gaan ons dit maak? Die Here sorg daarvoor. Want hy is 'n hemelse Vader, wat selfs die natuur onderhou in hierdie wintertyd, maar wat weet wat ons nodig het, elkeen van ons, elke dag. En vanmôre, God se koninkryk is besig om oop te vou en te ontvou. En dis hoekom ek deel is van die kerk, 'n ledemaat van 'n liggaam. 'N kerk wat die Here gebruik, en is so pragtig gesê ook deur die preek sondag. Besig om 'n verskil te maak waar grense deurbreek word in mense se lewens. Want is die almagtige God wat besig is om sy koninkryk te proklameer in hierdie wêreld, en ons is deel daarvan, en beijver jou daarvoor. So broeder en suster, as die wêreld bekommerd is oor 'n inperking, leef God se kind met vreugde en dankbaarheid ontperk in sy hart, en hy beijver hom vir 'n koninkryk. 'N koninkryk wat besig is om te kom. In Jesus Christus reeds gekom het, aan hom is gegee alle mag in die hemel en op aarde. 'N koninkryk wat besig is om in my lewe ook sterker uitgerol te word, soos wat ek my aan hom onderwerp en deur sy gees betrokke raak by dit waarmee hy besig is op hierdie oomblik, ook in ons tyd en in ons wêreld. En ek verstaan nie heeltemal hoe dit my lewe raak nie, maar ek beijver my daarvoor om te verstaan. En dan het ek die rus en rustigheid. Hy sal sorg. Hy sal sorg vir alles. Hy weet wat ons nodig het. Ek hoef nie bekommerd te wees nie. Wat is in jou gemoedstoestand op die oomblik aan die gang? Ek vermoed, broeder en suster, daar kom daar wat ons maar erg bewolk is in ons gedagtes. Bekommerd in ons gemoed, besorgd oor dit wat ons nie sal kan hanteer nie, want ons sal nie kan nie. Maar hy kan, en hy gee vir ons hierdie belofte, nie bekommerd, besorg, beangs nie, maar beijver. Beijver jou, allereers, laat dit vir jou die belangrike fokus wees, die Godsregering in Jesus Christus wat 'n werklikheid geword het, en waarby jy nou betrokke moet wees,
vir die tyd wat die Here jou hier op aarde gun. Bid, bid gereeld. Maak dit 'n belangrike fokus van jou gebedslewe om te sê, Here, waarmee is U besig? Wys my deur die Gees. Wys my hoe U my daarby wil betrek. En werk deur die Gees, sodat ek daarby sal inskakel met alles wat ek is en het tot U beskikking. Ja, broeder en suster, dit moet vir ons 'n prioriteit wees in hierdie tyd waar ons nou bevind. Kom ons bid dat die Here ons daartoe sal begenadig. Ons Vader in die hemel, so baie bekommernis, baie beangs en besorg. Maar dankie vir U woord wat ons by 'n baie belangrike perspektief wil bring. Ons wil bevry van die sorge van die lewe. Vir ons wys op 'n hemelse Vader wat in sy almag versorg. Wat vir ons wys op 'n hemelse Vader wat in sy alwetendheid weet wat ons nodig het en sal voorsien. Dankie dat ons aan hierdie belofte kan vashou. Help ons dan, o Heer, om te verstaan wat dit beteken om ons te beywer. En wil U deur die Gees, daardie geesteskrag en fokus in ons lewe bring, dat ons sal fokus op dit waarmee U besig is op hierdie oomblik. En dat U ons sal bewus maak van hoe U ons wil gebruik by dit waarmee U besig is in hierdie tyd, op hierdie plek. Help ons dan, o Here, om ons te beywer vir U koninkryk. Die werklikheid van Jesus Christus se nuwe koninkryk, waarvan ons nou boodskappers moet wees, in ons getuienis en in ons lewenswandel. Help ons om so 'n totaal ander gesindheid in hierdie depressiewe, ingeperkte tyd uit te straal. 'N lewensingesteldheid wat self 'n getuienis tot U eer mag wees. Ja, ons Vader in die hemel, laat U naam geheilig word en laat U koninkryk kom, heel eerste in ons eie mens wees. Ons bid dit, afhanklik van U, in die naam van Jesus Christus, ons Verlosser. Amen.